Goeiemôre, dit is vandag Maandag die 5de Desember. En daar is nog 1 maand oor en dan begin ons 'n nuwe jaar. Ek kan het amper nie glo nie. Wat 'n voorreg om vanmôre 'n bietjie met jou weer te gesels. Ja, ons het 'n wonderlike naweek gehad daar in die veld waar niemand ons kon pla nie, waar kinders nog kinders kan word in die modder speel, klippe gooi, ketties skiet. Waa, jy kry dit nie meer nie. En dan die belangrikste is dat die paas 'n bietjie die kinders kan ontdek. 'N bietjie uitvind wat gaan in die kinders se harte aan. En jy weet wat vir my so mooi is, is dat gister, toe ons nou getuienis gehou het, wat het hierdie naweek vir jou beteken? Toe kry ons nou 'n paar paas daar wat nou praat, en die een pa het baie hartseer gesê, vergewe my, ek was nie altyd regverdig teenoor jou nie. En die seentjie het maar net vir hom gekyk. In die gebrokenheid trek hulle by mekaar. Wat 'n wonderlike oomblik, as pa en seun mekaar se hart ontmoet. Want jy sien, dis belangrik. Jy sien, ek praat juist van paas, want paas is die ene wat die identiteit in die huis gee. Die paas is maar die ou wat die leiding gee, en hy moet die kinders in die regte rigting in bestuur. En dan baie belangrik, hy vertel 'n kind wie hy is. Hy sê vir hom, nee, moet nie my verkeerd verstaan nie. Hy vertel hom nie sy fortune nie. Hy vertel hom sy identiteit. Hy gee hom sy identiteit. Maar jy kan nie vir iemand iets gee wat jy nie het nie. En dis die groot tragedie, is dat baie paas het nie identiteit nie. Daarom het hulle dit nooit gekry nie, en daarom kan hulle dit nooit gee nie. Hulle staan daar weerloos. Hulle wil so graag hulle seuns vashou, maar hulle kan nie, want hulle paas het hulle nie vasgehou nie. Ek wil gou vir jou iets lees vanmôre wat vir my so belangrik is. Jy weet, die Bybel is dan so waar. Hy is so mooi. Hy is so ewig. Hy is die begin, hy is die einde. Ek wil gou vir jou iets navat. As jy gaan kyk in die Bybel, ek wil dit sommer vir jou wys hier voor my. Dit lyk nie so 'n skoon bladsy. Nou hierdie skoon bladsy is die Nuwe Testament. En daar is die Ou Testament. So, daar waar die Ou en die Nuwe Testament bymekaar kom, die heel laaste woorde in die Ou Testament. Ek wonder of jy weet wat daar staan. Dit is in Maleagi. In Maleagi sê hy die volgende. Hy was 'n klein profeet gewees. Hulle noem hom 'n klein profeet. Hoor 'n bietjie wat profeteer hy. Hy sê, kyk, en ek sal die harte van die vaders terugbring tot die kinders, en die hart van die kinders tot hulle vaders, sodat ek nie hoef te kom en die land met 'n banvloek te tref nie. Ja, jy sê vir my sê dis Ou Testament. Maar weet wat, hierdie woord is waar. Die Ou Testament is die anker, is die fondasie van die Nuwe Testament. Die Nuwe Testament vervul dit, maar dit is so waar. Ek dink hoekom ek dit sê is, jy is so wonderlik as jy terugkom van so 'n naweek af en jy weet dat wanneer jy hierdie pa beïnvloed het, wanneer jy hom vertel het, wie is hierdie kind? Hoe kosbaar is hierdie kind? Wat is die kind se waarde in die oë van die Here? En hy kyk met ander oë na hom, en hy pa leer vir die eerste keer om sy hande op hierdie kind se skouers te sit, en hy begin te leer om hom te vir hom te bid en hom te seën. Weet julle hoe belangrik is dit? Want jy sien, die woord sê, dit wat ons op aarde vasmaak, so sal dit wees in die hemel. Nou jy sê vir my sê, wow, dit is amazing, my pa leef nie meer nie. Miskien leef jou pa nie meer nie, maar jy kan 'n nuwe legacy begin. Jy kan 'n nuwe nalatenskap begin. En is belangrik dat jy jou kinders moet seën. Jy gaan vir my sê, ek weet nie wat om te sê nie. Wel, gaan begin by Deuteronomium 28. Gaan kyk 'n bietjie. Wat het die Jode, wat het die Here vir die Jode gesê? Hy het gesê, onderhou hierdie goed. En jy moet die seënbede spreek. En daar staan dat jy sal die kop wees en nie die stert wees. En nou, al die goed kan jy vir jou kind sê. Gaan lees het gerus. Spreek het oor jou kind. Jy gaan nie weet dalk hoe nie, maar doen het nie. Daai eerste keer is moeilik, maar die tweede keer is maklik. Ek wil net hê jy moet iets verstaan. Wanneer jy jou kind seën, is dit so belangrik. Dan is dit dat so daai seën soos 'n reënbuig oor hom beweeg al die dae van sy lewe. Onthou julle, daar was iemand in die Bybel, hy het 2 seuns gehad. Sy seuns se naam was Esau en Jakob. Onthou jy Isak? Onthou jy Isak het die tweede seun geseën, die skelm ene, Jakob, onthou jy? Hy het hom kom steel. En raai wat? Hy was geseënd, want Jesus is later aan uit sy nageslag gebore. Ja, sy naam was eers bedrieger gewees, maar na die tyd het sy naam Israel geword. Jakob, die God van Isak, Jakob, die God van Dawid, praat hulle altyd van ons. Nou ja, dit beteken, wanneer ons spreek lewe oor ons kinders, vat hom sommer in die kop, haar, ek praat net van seentjies, want ons het die naweek het gesien, sê hulle met jou dogter, spreek lewe oor hulle, spreek hulle identiteit in, vertel hulle wie hulle is, man, julle is prachtig, man, ek seën julle, julle beste lê voor, papa vertrou jou, papa glo in jou, jy is die wonderlikste iets wat papa ooit kan, dis wat hy kind wil hoor, want jy sien, wanneer jy jou kind identiteit gee, dan gaan hy dit nie by 'n ander persoon soek nie, gaan dit wees, he,
Baie keer gaan soek kinders identiteit by slegte plekke en by slegte mense, omdat hulle wonderlike goeie paas dit nie vir hulle gegee het nie. Daarom moet ek en jy as paas en as maas ons kinders identiteit gee. Dis verniet, doen dit net. Maar baie belangrik, ek sê weer, jy kan nie iets vir iemand gee wat jy nie het nie. Daarom is het belangrik dat jy eers jou identiteit in Christus ontdek. En dis ook om die Bybel so belangrik is, dat jy jou ware self ontdek. Ek is wie God sê wie ek is. En die oomblik as ek weet wie ek is, dan kan ek vir my kind sê, nou omdat ek weet wie ek is, kan ek vir jou ook sê wie ek is. Sommige net so ou lesinkie wat ons die naweek gehad het oor identiteit. En het was so goed dat identiteit help ons nader om autoriteit te kan gee. Kan ek vir jou bid vandag in hierdie week, dat die Heere jou sal sien, dat jou identiteit in Christus sal waardeer en besef, en dat jy dit ook vir jou kinders sal gee. Kom ek bid vir jou, Heere, baie dankie vir 'n nuwe dag. Dankie vir nuwe sonskyn. Dankie vir nuwe geleenthede. Dankie dat ons kan voorbegin. Dankie dat U in beheer is. Here, U is beheer in ons lewe. U is ons beheer in ons finansies. U is beheer in ons verhoudinge. Here, U is in beheer van alles. U ken die laaste dag van ons lewe. U weet alles. Dankie dat ons hierdie dag reg begin. Ons weet, U is God. U is ons Vader. U is getrou. U is regverdig. Ons wil nuut begin. Here, ek wil vandag iemand seën. Miskien het iemand se pa of se ma hulle nooit geseën nie. Ek wil iemand seën vandag. Ek bid dat goedheid en guns met hierdie persoon sal wees. Ek bid dat hulle die kop sal wees en nie die stert nie. Dat oral waar hulle sal gaan, dat hulle sal weet hulle is geseëndes, gesalfdes van ons liewe Here. Dankie daarvoor. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Daar het jy dit. Jy is geseën. Want jy die seëning van die Here af ontvang. Vat dit, gebruik dit. En gaan word te sien vir ander mense daar buiten. Nou ja, jy weet wat ek wil sê. Jy kan het al vir my sê, want jy ken het uit jou kop het. Jy weet dat die Heere jou baie, baie, baie onbeskryflik lief het. En dat jou beste nog steeds voor lê. Tot ziens, tot morgen toe.